In die vorige geleenheid het ek vir julle gewys hoe om 'n grafiek te trek as ek vir jou informatie in 'n tabelformaat gee. In hierdie afdeling wil ek graag vir julle wys, ek gee vir julle 'n grafiek. Hoe bepaal ek wat is die prys en die hoeveelheidswaardes wat geassosieer word met elke punt? So ons gaan begin om te kyk na die grafiek aan my linkerkant, waar ek waardes het vir prys en hoeveelheid. So hoe bepaal ek wat is die prys van punt A en die hoeveelheid wat daarmee gepaard gaan? So ek begin by punt A en ek trek 'n lyn horisontaal na my prysas toe. En die waarde wat in terme van prys geassosieer word met punt A is R5. So hier in die tabel onder prys langs punt A skryf ek R5. Wat is die hoeveelheid wat daarmee geassosieer word? En dan trek ek 'n lyn afwaarts. En ons sien dat met R5 is die hoeveelheid 20. So hier langs punt A onder hoeveelheid skryf ek 20. So die koördinate by punt A is R5 en 20 eenhede. Ek doen presies dieselfde met al die onderskeie punte wat hierna volg. By punt B trek ek weer eens 'n lyn horisontaal. En ek sien dat die prys met vir punt B is R4. Ek trek van punt B af 'n lyn afwaarts na die hoeveelheidsas. En die hoeveelheid wat geassosieer word met 'n prys van 4 is 40. So die koördinate is 4 en 40. Punt C. Trek 'n prys of 'n lyn horisontaal na die prysas. So die waarde van die prys by punt C is 3. Van C afwaarts na die hoeveelheidsas. En dan sien ek dat die hoeveelheid geassosieer daarmee is 60. Punt D. Die prys met vir punt D is R2. En die hoeveelheid by punt D is 80. En dan laastens punt E. Die prys wat geassosieer word is R1. En die hoeveelheid is 100. So as ons kan voltooi, punt C se pryswaarde is 3, maar sy hoeveelheid is 60. Punt D se prys is 2 met sy hoeveelheid 80. En punt E, 'n prys van 1 en die hoeveelheid 100. So kan jy sien die tegniek wat gebruik word om vas te stel wat is die prys en hoeveelheid wat geassosieer word met elke punt op 'n grafiek. Onthou, as jy dit doen, jy moet twee waardes hê vir elke punt, 'n pryswaarde en 'n hoeveelheidswaarde. En as jy hierdie tegniek gebruik, sal toekomstige grafieke se interpretasie en onttrekking van inligting geensins 'n probleem wees nie.